Goeiemôre, dit is Dinsdag die 9de Junie. Vanoggend lees ons saam Matteus 25 vers 35. Jesus is hier besig om die mense en sy disippels te leer en hy sê vir hulle, want ek was honger, julle het my iets te ete gegee. Ek was dors, julle het my iets te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my as 'n gas verwelkom. Dis vir die Here belangrik dat ons as gelowiges, dat ons as sy kinders, mense sal wees wat ander welkom laat voel, wat ander mense tuis laat voel. Mense wat uiteindelik gasvry is. Mense wat 'n oop hart het vir ander mense. Wanneer ons na die wêreld kyk en mense rondom ons, vreemdelinge, wat sien ons? Iemand om voor bang te wees of iemand om te leer ken. Iemand om deel te maak. Iemand om voor goed te doen. Ja, Jesus sê om iemand gasvry te behandel, om te verwelkom is maklik. Geef hulle iets om te eet, geef hulle iets om te drink. Gesels met hulle as hulle alleen is, as hulle vreemd is. As hulle eenkant staan en niemand naby hulle kom nie, hulle almal uiteindelik vermy. Hoe tree ons op teenoor mense buite die kerk, buite ons geloofsgemeenskap? Is ons mense wat innemend is, mense wat ander innooi, of dryf ons maar eintlik ander weg? Hemelse Vader, dankie dat U ons uitnooi om deel te word van U koninkryk. Dat U, soos hy pa staan en wag, dat sy kind moet huis toe kom en hom dan tegemoet hardloop. Mag ons ook so oog, so hart, sulke hande en voete hê vir mense rondom ons. Ja, mense wat soms vreemd is. Here, dat ons gasvry sal ontvang. Dat ons mekaar met liefde en omgee sal behandel. Here, ons weet dat die wêreld waarin ons leef moeilik is, waar ons moeilik mekaar vertrou. Daar's baie misdaad, daar's baie onreg, daar's baie korrupsie en ag Here, 'n klomp wrede goed wat gebeur. Wil U ons deur die Gees wysheid gee oor hoe om op te tree, hoe om, Here, mekaar te hanteer, dat ons U liefde steeds sal uitstraal. Dankie dat ons ons nood, ons vrese, Here, alles voor U kan plaas. Dat ons by U kan bid vir wysheid, vir genade, genesing, voorsiening. En weet, Here, dat U 'n Vader is wat hoor, wat teenwoordig is, wat ons liefhet. In Jesus Christus se naam. Amen.